'N Rubberballon verkry 'n negatiewe lading nadat dit teen menslike hare gevryf is. Watter stelling beskryf hierdie verskynsel? Die korrekte antwoord is D. Negatiewe ladings word vanaf menslike hare na die rubberballon oorgedra. Hierdie keer begin ons met 'n neutrale ballon en neutrale menslike hare. Nou vryf ons hierdie ballon met die hare, so daar is wrywing en tydens wrywing word elektrone oorgedra. Die vraag sê vir ons dat die ballon 'n negatiewe lading verkry, so die ballon het nou 'n oormaat elektrone, die lading is negatief. Waar kom daardie elektrone vandaan? Wel, vanaf die menslike hare. Die menslike hare het dus elektrone verloor en het nou 'n tekort aan elektrone, met ander woorde, 'n positiewe lading. Die negatiewe lading op die rubberballon is dus as gevolg van die negatiewe ladings wat vanaf die menslike hare oorgedra is na die rubberballon.